Goedenavond aan elkeen van u. Baie welkom bij vanavond se Sabbatopening. Het is my voorreg om vanavond met u te gesels in die teenwoordigheid van Jesus, terwyl ons na God se woord kyk soos die son sak en ons die Sabbatsure binnegaan. Ek hoop elkeen van u se week was goed en voorspoedig en waar dit dalk nie so goed was nie, dat u die Here se teenwoordigheid kon raak sien. Voor ons begin, kom ons doen 'n gebed saam. Dankie Here dat U ons gelei het deur hierdie week. Dankie dat U geweet het hoe nodig ons die Sabbatdag gaan hê. Baie dankie dat ons nou kan rus van die wêreldse dinge en bekommernis. Here, wees asseblief nou met ons gedagtes. Help ons om dit op U gefestig te hou. Dankie vir al U liefde en genade. Ek bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar in U genade alleen. Amen. Die boek van Romeine het nog altyd op 'n spesiale manier met my hart gespreek. En vanaand wil ek graag 'n paar verse uit die boek met u deel. Jy is welkom om saam met my te lees uit Romeine 10. En ek lees van vers 8 tot 13. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here, tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Ek nooi uit om in die volgende paar minute saam met my hierdie verse van nader te bekyk en te bestudeer. Paulus begin hier in vers 8 met 'n vraag en hy vra: "Maar wat sê dit?" En die woord dit verwys hier na die geregtigheid deur geloof wat ons eintlik in vers 6 wil sien. Paulus is hier besig om die begrip geregtigheid deur geloof te personifiseer. Hy vra dus, wat sê die geregtigheid deur geloof vir ons? En onmiddellik antwoord hy sy vraag en hy sê die woord is naby jou, in jou mond en in jou hart. Die woord is by ons, dit is in ons, dit is deel van ons menswees. En dit is in die twee belangrikste plekke moontlik, want hy sê dit is in ons monde. En dit is hoe ons die woord na ander oordra. En hy sê dit is in ons harte, want dit is waar ons verhouding met God en sy woord as 'n liefdesinstelling gekweek word. Die tweede helfte van hierdie vers gee dan 'n voorloper vir dit wat in vers 9 kom. Paulus gaan nou in vers 9 vir ons bekend maak wat dit is wat ons moet verkondig. En hier vind ek vir myself een van die eenvoudigste, treffendste en liefdevolste verse in die Bybel. Gevul met 'n kosbare belofte skryf Paulus in vers 9. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Hierdie vers is soos die Engelsman sal sê, plain, simple and straightforward. Bely met jou mond dat Jesus die Here is. Glo met jou hele hart dat God hom uit die dode opgewek het, dan sal jy eendag die koninkryk van God aanskou. En alhoewel hierdie presies is wat elkeen van ons elke minuut van elke dag moet doen, is dit nie waar dit stop nie. Nee, want net 'n vers gelede het Paulus gesê, maar dit is wat julle aan andere moet verkondig. Hierdie is wat julle moet sê aan al die volke en nasies. Stuur die nuus alom, soos ons sal sing. Vers 10 is amper 'n uitbreiding of 'n versterking van vers 9. Dit sê, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. 'n Manier van uiterlike bewyse van wat in die innerlike aangaan, is tog met die mond se belydenis. Die spreekwoord sê nie verniet, wat die hart van vol is, loop die mond van oor nie. Die vers eindig weer eens met die belofte van redding. 'n Teken van ware disippelskap is tog om in woord en in daad vir God te leef. En as ons op hierdie manier die goeie stryd stry, die wedloop wil eindig en die geloof behou,
sal ons God se genadige en onverdiende redding ontvang. Vers 11 lees as volg. Want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Die skrif sê, die skrif is tog die woord en die woord is tog God. Dis is dit God wat vir ons sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam word nie. Nuwe vertaling bewoord dit so 'n bietjie anders. Dit sê, niemand wat in hom glo, sal teleurgesteld word nie. Niemand nie. Paulus maak dit hier baie duidelik, dat die woord, die evangelie en uiteindelik die redding vir elkeen is. Elkeen wat leef, al geleef het en nog sal leef, mits ons met ons harte glo en met ons monde bely. Hierdie vers is weer eens 'n voorloper vir dit wat kom in vers 12. Vers 12 sê, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Hier is vers 12 weer 'n versterking van wat ons lees in vers 11. Paulus beklemtoon die feit dat die evangelie boodskap vir elkeen is. En as dit maak nie saak of jy Jood of Griek is nie, want al wat saak maak is dat dit dieselfde Here is wat hoor as ons hom aanroep en wat redding gee. Daar is geen onderskeid tussen mense as dit kom by die woord van God en sy redding nie. Ons moet die woord van God verkondig aan almal, ongeag wie hy is. Ons voel soms en ons dink soms sekere mense verdien dit bietjie meer as ander. Ons dink dat dinge soos sosiale status, geld, voorkoms, beroepsrigtings maak sekere mense bietjie meer verdienstelik van God se redding as ander. Maar in realiteit is dit net ons as mens wat na daardie dinge kyk. Die oog van God kyk na wat in jou hart aangaan. Hy kyk nie na hoe vol jou bankrekening is nie, maar eerder hoe vol liefde is jou hart vir hom en vir jou medemens. Hy kyk nie na jou beroep nie, maar eerder hoe hard jy vir hom werk en die verspreiding van sy boodskap. Hy kyk met 'n liefdesuitsig en soek deur en deur maniere om in ons lewens te kom en daar te bly. Die laaste vers wat ek vanaand wil deel is vers 13. Weer treffend, reguit tot die punt. En in eenvoud, lees vers 13 as volg. Want, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Nog eenmaal, die belofte van redding. As jy die Here aanroep, as jy hom as jou saligmaker en heiland in jou hart aanstel, as jy tot hom jou hand uitsteek, sal jy gered word. Jesus wil ons red. Hy wil ons na sy koninkryk neem, hy wil ons na sy hemelse tuiste neem, hy wil ons na sy vaderhuis neem, hy wil ons na Sion neem. Dit is waarheen ons reis moet wees, na Sion, lieflike, heerlike Sion. Die belofte in hierdie gedeelte uit Romeine is duidelik en eenvoudig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. En as jy die Here aanroep, sal jy gered word. Elkeen wat hom aanroep, sal gered word. In ons reis na Sion, moet ons nie net met ons harte glo en ons monde bely nie. Ons moet dit ook aan ander verkondig, dat dit is wat hulle moet doen. Mag ons elke dag ons reis na Sion met geloof in God aanpak. Met ons harte wat vasglo in sy geregtigheid. Met ons monde wat spreek van Jesus, tot ons eendag in die heerlike stad van ons God is. Kom ons sê die oor. Here Jesus, baie dankie dat ons weer eens vanaand na u woord kon kyk. Dankie vir die voorreg om dit vrylik te kan bestudeer. Here, dankie vir u liefde en genade wat niemand van ons verdien nie. Ek vra dat u asseblief met ons sal wees hierdie aand en hierdie sabbatsure. Help ons asseblief om ons gedagtes op u gefestig te hou. Dankie vir alles wat u vir ons doen. Help ons om elke dag u hand styf vas te hou. Ek bid al hierdie dinge, nie omdat ons dit verdien nie, maar in u genade alleen. Amen. Mag u 'n geseënde Sabbat hê.